Wanneer jy jou grond in die mark wil sit, is daar enkele faktore wat jy in gedagte moet hou. Een daarvan is daar's 'n in die area waar jou grond is. Daar's 'n heersende prys. Daar's 'n gemiddelde prys vir die grond. Nou ek weet elke mens moet elke plaas, elke terrein op sy eie meriete gaan beoordeel. Maar oor die algemeen kyk, as dit kom by die waardebepaling van jou grond, dan eerstens lokale kennis is ook van belang. Ek was al op honderde wildplase gewees, honderde. Ek weet 500 wildplase, maar lokale kennis is belangrik. Dit beteken jy moet weet, min of meer weet wat gaan aan in jou area, en dan moet jy ook weet dan is daar 'n gemiddelde prys per hektaar. Nou daar is uitskieters. Daar is 'n sê nou maar plase wat dubbel die prys is wat dit veronderstel is, maar dit kan wees, as 'n mens gaan kyk na die verkoper, dan kan dit ook wees dat daardie prys wat jy sien wat 'n uitskieter is, is waarskynlik gekoppel aan iemand, aan iets anders. Dit kan byvoorbeeld wees dat ek het gister toe kyk, ek sien ek 'n plaas wat verkoop is vir, ek dink is vir 16 miljoen rand. Maar die gemiddelde prys in daardie mark is hier by die is vir dieselfde oppervlakte so omtrent 6,5 miljoen rand wees. Nou hoe het dit gebeur? Toe ek later weer verder, toe ek nou 'n bietjie nog dieper inkyk, toe sien ek daar's 'n drie dele. Daai grond was deel van 'n aparte transportaktes en dis hoe die prys daar kom. So ja, dis 'n en as jy daai drie dele dan bymekaar tel, dan kom jy by die gemiddelde prys per hektaar uit. So dit is een van die dinge waarna jy moet kyk as jy en dit is wat verkopers, kopers na kyk wanneer hulle grond kyk. Hulle mense wat grond wil koop, hulle gaan nie stap nie net sommer by die eerste plek en elke persoon, elke mens wil die meeste beste ware vir geld hê. Jy wil die meeste geld in jou sak hê, die koper wil die minste betaal, want jy wil ook, as jy verkoop, wil jy miskien vir jou weer geplaas gaan koop. Jy wil vir jou grond gaan koop en dan wil jy die meeste geld hê. Maar dan is jy weer aan die ander kant. Dan moet jy weer dink aan, ja, jy wil ook die minste betaal. So dink aan daardie kante. Maar die prys word bepaal oor die algemeen is wat is die prys per in daardie gemiddeld. Plase is soos 'n winkel wat in die winkels is winkels. Daar is 'n uitstalling. Die kopers kom en hulle kom kyk. Hulle kyk na die uitstalling en kyk waar hulle die beste ware vir geld gaan kry. Meeste mense in hierdie mark wat ek bedien is hulle kyk na is hektare, water, afstand van die ongewenste elemente. Dis belangrike dinge waarna mense kyk vir hulle voor hulle oorgaan om te koop. En ja, jy moet ook 'n gemotiveerde koper kry. Dit moet 'n want grond kan nie verkoop sonder 'n gemotiveerde verkoper en 'n gemotiveerde koper. My naam is Groewe Erasmus. Volg my hierso, druk like of deel my hierso, en ek is ook op Facebook waar ek praat van plase. Wens jou 'n winsgewende dag. Totsiens.